Excuse toch, ek kry net al die goede, al die elektronika, goede die by mekaar aan. Ons doen alles elektronies vanmorgen, wil ek amper sê. Maar baie dankbaar vir u wat so saam met ons gekom het. Ek groet iedereen en elkeen van die in Jesus se lieflike en ook verhewe naam. Mag hierdie dag vir u 'n besondere en 'n spesiale geleentheid wees, so saam met u medebroer, medesuster in die huis van die Here. Ek gaan u nooi om die Bybels oop te maak in die boek van Genesis, die 4de hoofstuk, en ons gaan saam lees vanaf vers 8 tot en met vers 15. Genesis, die 4de hoofstuk, en ons gaan saam lees vanaf vers 8 tot en met vers 15. Genesis chapter 4, and we'll be reading from verse 8 to 15. Genesis hoofstuk 4, vanaf vers 8. En Kain het met sy broer Abel gepraat. En toe hulle in die veld was, het Kain en sy broer Abel opgestaan en hom doodgeslaan. Toe sê die Here vir Kain, waar is jou broer Abel? En hy antwoord, ek weet nie. Is ek my broer se wagte? En hy sê, wat het jy gedoen? Die stem van die bloed van jou broer roep na my van die aarde af. Daarom sal jy vervloek wees ver van die grond wat sy mond oopgemaak het, om die bloed van jou broer uit jou hand te ontvang. As jy die grond bewerk, sal dit sy vermoë aan jou nie meer gee nie. 'n Swerwer en 'n vlugteling sal jy wees op die aarde. Daarop sê Kain vir die Here, my skuld is te groot om te dra. Kyk, u verdryf my nou uit die land uit en ek moet my verberg vir u aangesig. 'n Swerwer en vlugteling sal ek op die aarde wees, en elkeen wat my kry sal my doodslaan. Maar die Here sê vir hom, daarom as enige een Kain doodslaan, sal dit 7voudig gebreek word. En die Here het 'n teken aan Kain, en die Here het 'n teken gegee aan Kain, sodat enige een wat hom kry, hom nie sou doodslaan nie. Tot sover. Kom ons maak dit ons oop toe. Here, baie dankie vir hierdie woord. Sal u die woord ons seën in ons lewens, in ons harte. Will you come and use it this morning, Lord, to do whatever you send it out to do. For your word will be prosperous. Waar jy stuur, daar sal dit u opdrag uitvoer. Daar sal dit u wil bereik en u doel verwesenlik. En so bid ek, Here, terwyl u met ons kom praat, dat ons ieder en elkeen sal ag gee, om ons hart voor u oop te maak vandag. Here, even if I have to break down the door of my own heart, which might have been cemented or enforced with steel to keep you out, I want to pray today that we shall break down barriers and borders, and that we shall allow you to enter in your fullness, O Lord, to change us, to renew us, to restore us, to rebuild us, to revive us, O Lord, and to have your glorious way in our lives. I pray this in Jesus' wonderful name. Amen and amen. Ons teksvers vandag is opgeteken in Genesis die 4de hoofstuk, die 9de vers
Genesis 4 vers 9, the text for meditation in the 9th verse of the scriptural reading that says to sê die Here vir Kain, waar is jou broer Abel? En hy antwoord, ek weet nie. Is ek my broer se wagter? Is ek my broer se wagter? Then the Lord said to Cain, where is Abel, your brother? And he lied and said, I do not know. Am I my brother's keeper? Ek wil vandag se boodskap kom titel, wie is my wagter? En is ek iemand anders? Wie is my wagter? En is ek iemand anders? Who is my keeper? And am I someone else's? Kom ons dink vir so 'n oomblik hieroor. Kom ons dink vir so 'n oomblik hieroor. Wie waak oor jou lewe? Wie waak oor my lewe? Wie is daar in hierdie lewe wat vir my uitkyk? As ek in die moeilikheid is, as ek raad nodig het, is daar iemand na wie toe ek en u kan draai? Is daar so iemand? En dan is ek dit vir iemand anders. Is daar iemand na wie toe ek kan draai in tye van nood? In tye wanneer ek nie weet nie en raad nodig het? En is ek dit vir iemand anders? In 'n baie groot mate is die ou spreekwoord, en ek wil dit baie duidelik stel dat ek niks van hierdie spreekwoord hou nie. Maar is hierdie spreekwoord tog baie waar in die lewe? 'n Spreekwoord wat sê, elkeen vir homself en die duiwel vir die res. Die waarheid is, as jy een of meer name kan invul op die vraag wat ek gevra het, van wie jy kan kontak, ag jouself gelukkig en bevoorreg. Nie baie mense kan dit doen. Are you looking out for someone else? Or do you say in life, I have too much to deal with in my own life. I don't have time to look out for someone else. Wherever you
chapter, not merely or only taking into account our scriptural reading, but the chapter as a whole. We see two brothers going out to offer a sacrifice unto the Lord. Die een offer word aangeneem, maar die ander een word verwerp. Die feit dat Kain se offer afgewys was, vind ons en sien ons en lees ons maak hom kwaad. Maar weet jy wat ek ook raak sien wanneer ek dit lees in Genesis 4? Is dat ek sien hoe dat die Here met Kain ontmoet in daardie toestand van kwaad wees. Die Here kom ontmoet met hom en hy probeer om Kain te oortuig om af te sien van sy slegte idees en gedagtes wat hy gekoester het. Jy sien die Here vra hom in Genesis 4 vers 7, is daar nie verheffing as jy goed doen nie? En as jy nie goed doen nie, die sonde lê en loer voor die deur en sy begeerte is na jou, maar jy moet daaroor heers. Cain walked away from this conversation he had with God. He went up to Abel and spoke to him. And when they went into the field, we see that Cain struck his brother to death. Even in his wrongdoing, after murdering his brother, the Lord met with Cain once more, and he spoke to him, and this time he asked him, Cain, where is Abel, your brother? And he lied and said, I do not know. Am I my brother's keeper? This is the very first time we are confronted with the idea of being someone's keeper. I want us to consider something at this very moment. Will the Lord confront us with an ideology which He did not follow or conform to Himself? Will the Lord confront man with an ideology which He Himself did not follow or conform to Himself? Waar is jou broer? Kain se reaksie is ek my broer se wagter. Ek is oortuig vanmôre dat hierdie vraag wat Kain vra, gevra was omdat hy die konteks van waar is jou broer regtig verstaan het. Hy het geweet wat God bedoel.
Die Here het hom nie gevra, kyk jy uit vir jou broer nie. Die Here het hom nie gevra, is dit wel met jou broer nie? Hy vra van waar. En Kain verstaan, dat waar is jou broer, by ons al die ander dinge ook. En hy probeer in sy skuldgevoel opstaan, en vra as ek, my broer slag. Die Here vra nie die vraag omdat hy verwys het na 'n fisiese plek nie. Hy vra nie aan Kain die vraag, waar is jou broer? Omdat hy wil weet, is hy tuis? Of is hy by die werk? Of waar is hy nie? Hy wil weet, of Kain uitgekyk het vir die welstand van sy broer. Did God ask anything from Cain which he himself didn't do or even give himself? The answer to this question is a definite no. When Cain brought his sacrifice, God met with him. God met with him right from the beginning when he brought the sacrifice. People so easily in life ask, but couldn't God prevent this tragedy from happening? God is so almighty. Why did he not prevent it from happening? He could have just accepted Cain's sacrifice and none of this would happen. If the Lord accepted a sacrifice that did not meet his approval, he would not be true to himself or his word. If God accepted a sacrifice that did not meet his approval, and the brothers knew what they had to do, but if the Lord accepted a sacrifice that did not meet his approval, then God would not be true to himself or his word. Remember, the Bible says, and I know it didn't say it right from the beginning. It is only much later in Scripture when God says to man that he cannot change. But right throughout Scripture, we find that God remains true to who he is. He remains true to his own word. He does not say something today and alter it tomorrow. Baie keer wanneer ons met mense praat, dan sê ons dat hierdie persoon se oggend en aand braaitjies is nie dieselfde nie, want jy sien die een oomblik praat hy so en die ander oomblik praat hy heeltemal andersom. Baie keer hang dit af van die geselskap waarin mense hulle self bevind. Want hulle sê dinge wat hierdie groep wil hoor, maar dan sê hulle dit wat daardie groep wil hoor, en hierdie twee goed kom nie altyd by mekaar uit nie. Die Here werk regtig nie so nie.
if God accepted an unacceptable sacrifice, tell me, what accountability would man have? Why should I live up? God's going to accept it anyway. Why should I give my best? Why should I go out and sacrifice at all? If whatever I do is acceptable, just to keep the peace, just to keep the harmony. God's word does not change from one nation to another nation, from one person to another person, from one gender to another gender. God's word remains the same for all of us. Die probleem is ons in die lewe wil die verantwoordelikheid wat ons het op God afskuif, want hy kan dit ons keer. Die waarheid is dat daar dinge is wat ek en u in ons eie lewens ook kan verhoed. Kain, die sonde se begeerte is na jou. Kain, die sonde lê en loer by die deur. Kain, dit is byderhand. Kain, dit is daar, dit is hier by jou. Maar jy moet daaroor heers. Hy het nie vir hom gesê, Kain gaan bid daaroor nie. Hy het nie vir hom gesê, Kain gaan bekyk dit nie. Hy het nie vir hom gesê, Kain oorweeg dit nie. Hy het vir hom gesê, gaan heers daaroor. En wat doen Kain? Hy kies om dit te volg. Is dit God se skuld? Nee. Want jy sien, God ontmoet met hom waar hy was. Maar baie keer omdat ons in ons eie lewens die verantwoordelikheid van aanvaar nie, leef ons in sonde, soos wat Kain ook gedoen het. Jy sien, eers bring hy 'n offer wat onaanvaarbaar is. Toe weier hy om ag te slaan op God se waarskuwing. En uiteindelik voer hy sy eie bose plan uit. God tried to be Cain's keeper. Throughout Genesis 4, the Lord tried to be Cain's keeper. So no, God isn't asking from us to be this for one another, whilst he himself is unwilling to be it unto us. I want to repeat this. God isn't asking from us to be one another's keeper, whilst he himself is unwilling to be it unto us. What does it mean to be somebody else's keeper? A keeper looks out for the other person, not merely physically, but spiritually and emotionally as well. In the total being. Let's look at God's actions to explain and describe what a keeper is.
he did not accept it. Because the sacrifice did not meet God's approval. But the Lord acted in loving truth, not merely in truth. The Lord acted in loving truth, not merely truth. Jy sien die waarheid maak seer, maar in liefde is dit nie bloot waarheid nie, maar vermaning wat lei tot regstelling, herstel of bekering wanneer dit aanvaar word. Ek sien ook dat die Here ontmoet Kain terwyl hy kwaad is, of die Here weet dat hy kwaad is en daarom gaan ontmoet hy met hom. Hy ontmoet nie bloot met Kain in 'n fisiese plek nie, byvoorbeeld in sy kamer nie, maar hy ontmoet met hom waar hy emosioneel was, want daardie emosionele toestand sou 'n impak hê op sy geestelike welstand. En toe dit nie werk nie, omdat Kain nie ag gee nie, gaan ontmoet die Here met Kain in sy sondige toestand. Kain se aksie van, is ek my broer se wagter, kom dus vanuit 'n skuldgevoel, waar hy weet, hy nie gedoen het, waarvoor God hom opdrag gegee het. En dan straf die Here vir Kain. Of kan ek dit beter stel, dat tugtig die Here vir Kain, maar hy verwerp hom nie. Hy tugtig hom vir sy sonde, maar hy verwerp hom nie. Kain se reaksie hierop is, Here, ander gaan my nou doodsmaak, ander gaan my nou bykom, omdat ek my broer vermoor het, Here, gaan hulle my nou doodmaak, maar die Here in hierdie oomblik gee aan hom 'n teken en bevestig dat dit nie sal gebeur nie. Wat was God vir hom? 'n wagter, wat uitkyk vir sy fisiese, emosionele en geestelike welstand. So God was Cain's keeper. He met with him wherever he was in all spheres of life and remained with him throughout. Not at one single moment did the Lord forsake Cain or turn his back on him. And this, my brother, my sister, my friend, is what God wants from us. But take note, this is not to say that you or I have to accept all responsibility whilst the other person sits back and does nothing, or do not accept any responsibility. God didn't take all the responsibility on him and allowed Cain to do as he pleased. God is willing to take up his responsibility, but Cain had to take up his. I have to take up my responsibility, and the other parties should take up theirs.
when possible, when you are able to, it's fine to help other people in the physical side of life. We can give them clothes. We can give them food. We can give them money. We can give them a ride. We can give them whatever is needed. But you cannot provide in everything, because that will make that person only, or bring that person only to a place of entitlement, where they sit back and expect everything, but not taking up responsibility for themselves. So wees versigtig in die tipe wagter wat jy wil wees. Kain vra die Here, is ek my broer se wagter? Hierdie woord, wagter, word nie meer in hierdie konteks gebruik nie. Maar, reg deur die skrif, is daar verskeie plekke waar die Here ons leer om daar te wees vir mekaar. Het hy nie gesê, dra mekaar se laste nie? Het hy nie gesê, wee hom wat alleen loop nie? Wanneer daar twee is wat saamloop en een val, kan die ander een ophelp. Het hy nie gesê, 'n driedubbele tou word baie moeilik verbreek nie? Het die Here nie reg deur sy kinders en deur sy eie lewe vir ons gewys om wagter te wees? So hierdie konsep was nie bloot in Genesis bekend gestel en daarna laat vaar nie. Die Here roep ons om wagter te wees teenoor die mensdom. En daarom gee Jesus vir ons die groot opdrag. Wat is die groot opdrag? Dis die groot gebod. Gaan heen en maak disippels van al die nasies, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Hoeveel van ons is geestelike wagters vir ander? Gaan ons uit, nie bloot om te preek of te oordeel nie, maar gaan ons uit om disippels te maak. Ek wil vir jou vanmôre sê, dis in 'n groot mate maklik om uit te gaan en bloot net 'n boodskap van bekering daar buite uit te bring, maar dit beteken nie jy het 'n disipel gemaak nie. Die opdrag van die Here Jesus is nie gaan uit en preek nie. Sy opdrag was, gaan heen en maak disipels. Is dit nie hier waar die mensdom maklik omdraai en sê elkeen moet vir homself staan nie? Ja, die skrif sê, elkeen sal sy eie pakkie dra. Met ander woorde, ek sal voor die Here gaan rekenskap gee vir my lewe. Ek sal voor die Here staan vir wat ek gedoen het in hierdie lewe, het sy goed of kwaad.
swaar. Maar sê vir my, hoe sal iemand tot geloof kom as hy nie hoor of sien geloof in ons lewens? So iemand moet uitgaan om te preek. I want to ask you today, are we others as keepers? Or are we only set upon our own lives? The Lord shows us that He wants to be our keeper. And therefore He asks of us to be it unto others. But He knew that we cannot fulfill this by ourselves. He knew that we cannot do it in our own strength. He understands that we need help. For there are certain things we are able and capable of doing, but there are many other things that we cannot do. And so, He said to His disciples, go and wait upon the promise. Acts 1 verse 8, you will receive power when the Holy Spirit comes upon you. You cannot do it by yourself. You need help, but I will send you the Comforter. I will send you my Spirit to guide you, to lead you, to teach you, and to remind you of all truth. I will be your helper, and I will carry you through. And I will show you how to be a keeper to others. And in Acts, not just the book of Acts, but in the rest of the New Testament, we see how the apostles and disciples acted, not in own accord, but those who acted in own accord failed, and they failed miserably. I remember a time when the devils turned to a man saying to him, Paul we know of, Jesus we know, but you, who are you? And they overpowered him and beat him up because he tried to do something in his own strength. But when the same disciples, the Pauls, the Peters, and the likes, Cephas, Silas, name them, Timothy, John, when they rose up in the power and in the strength of the Holy Spirit, they could cast out demons, they could keep a watch over one another's lives, they could be there to heal the sick, to restore those who were broken, and to be the light to the world where there was darkness. Why? Because they learned to be one another's keeper and to be guided by God's Spirit. Is my broers en susters? Ja. Jy is. En ek en u gaan voor die Here staan. En ons broers, ons susters, miskien wêreldlinge, gaan by God verbuig. Die Here gaan vra, wat van hom? Wat van hom? Wat van haar? Wat van jy? Het jy gewag?
Het jy my evangelie gedeel? Het jy opgetree? Het jy uitgekyk? Jy het raak gesien, maar jy het nie gereageer nie. Jy het stil gebly, toe jy moes gepraat het, en dan gaan ons met rekenskap gee. Gaan ons rekenskap wees. Van hier is die vrug, Here. Ek wil vanmôre afsluit. Ek onthou 'n ou Pinksterboortjie het gesê, moet ek gaan met Liane? Moet ek so my Here ontmoet? Nie een siel gelei na Jesus nie, niks te offer aan sy voet. Is dit hoe ek en u voor God gaan staan, of kan my broer en my suster verbykom, en ek kan sê, ek het gevaar oor die Here, of hulle geluister het was hulle verantwoordelikheid, maar ek het gewaak, ek het gespreek, ek het gehelp, ek het geondersteun, ek was daar, ek was my broer se wagter. I want to tell you something today. There's a song that says, he ain't heavy, he is my brother. Let's become brothers for one another once more. Let's look out for one another. There's a world going lost, that's going into condemnation, because the child of God is keeping quiet, too afraid to stand up and proclaim the truth. The Lord stood in truth, in loving truth. He spoke the truth and remained honest to Cain. And so he was able to warn him. Hy het met hom ontmoet op elke plek waar hy was. Want hy was sy wagter. En Cain moes vir Abel ook 'n wagter wees. Ek en u moet dieselfde doen, deur die krag van God se Gees. Is ons mekaar se wagters. Kom ons bid saam. Here, U sal ooit van my vra om iets te doen, om iets te gee, as U nie reeds het voorsien het. As U nie self bereid was om dit te gee. En Here, net soos wat U ons wagter is, bid ek ook dat ons 'n verlengstuk van U hande, U voete, U oë, U ore en U mond soms, om ook wagter te wees oor mekaar. Ja, Here, dit begin by my huis. En dan kring dit uit na die huisgenote van God. En dan kring dit uit na die wêreld. Help us to be there for one another, as You called us to be. Strengthen us, Lord. And come and touch us in the power of Your Holy Spirit. For you shall receive power, You said, when the Holy Spirit comes upon you. And then you will be witnesses of mine throughout the whole world, from where you are to your city, to your region, to your country, to your continent, to the outskirts of the world. En ek bid, Here, dat ons dit kan wees deur die krag van die Heilige Gees. Wanneer ons nou vandag, Here, verdaag ons in U liefde, verdaag ons in U blydskap, verdaag ons in U vrede, en bring ons, Here, op U bestemde tyd weer saam. Maar wees U in hierdie tyd die naprediker van die woord, dat ons dit nie net sal ontvang
soos Kain dit ontvang het en niks daarmee gedoen het nie, maar dat ons dit sal gehoorsaam navolg om U te verheerlik. Is my gebed in Jesus se naam. En ek dank U daarvoor.